hulle wel gery het daar Ema trappe na haar onderkant. Toe kwam se boonste nou ons weg. Voorsitter, lang gelede was die boonste trap gereserveer vir koninklikes en die adelstand. Die eeu van goedkoop tegnologie gooi vir ons gewone mense 'n touleer af. En nou klim Jan Alleman die trappe van vooruitgang, van sukses, plesier en gemak. Dames en here, goedkoop tegnologie bring ons nie net op gelyke voet nie, maar laat ons selfs 'n paar trappe beter leef as die koninklikes van ouds. Ek meen, wie wil aan 'n septer vasklou as jy eerder die baas van die afstandbeheer kan wees? Kunskommunikasie is my eerste vastrapplek. Prinse van ouds was oegaai gesukkel met perde en boodskappers, donker woude en gevaarlike drake en dit net om 'n meisie te ontmoet. Nou WhatsApp, BBM of Facebook ons gemaklik wie en waar ons wil ontmoet. En kry sekondes later 'n boodskap terug. Ping! Verbeel jou, jy moet met 'n koning van 'n ander land trou, want jou pa sê so. Sonder om eers te sien hoe die ou lyk. Ag nee, sies man. Vandag selfie ons foto's heen en weer of beloer 'n ou se profiel op die bakkiesblad. So kan jy die kat goed uit die boom kyk voor jy instem tot 'n melkskool. Ek kan in elk geval nie koning Lodewijk voorstel met 'n touchscreen nie. My ma sukkel nog steeds. Met my tweede trap wil ek redeneer dat toegang tot kennis ons trappe beter maak. Reeds in 1597 het Sir Francis Bacon geskryf: "Kennis is mag." Elke Jan Raap en sy maat het toegang tot kennis. Nie net monnike in kloosters of wyse manne nie. Volgens statistieke op Wikipedia was die internetgebruik in 2013 in ontwikkelde lande 77%. Laastens bewys ek dat tegnologie vermaak tot in ons woonkamers bring. In die ou tyd was vermaak net vir die ryk aristokrasie bedoel. Musikante en storievertellers moes uithaal en wys of hulle koppe het gerol. Ons luister enige tyd van die dag of nag na mense se musiek wat eeue gelede geleef het. Ons skouspel sommer vanuit ons TV-bank uit. Dit maak nou trappe van vermaaklike vooruitgang. Dames en here, daar sien julle nou self bekostigbare tegnologie. Jan Alleman trappe beter leef. Die eerste trap is kunstkennis. Dan kom ons die trappe met kennis wat bemagtig, terwyl supersterre ons trap vir trap vermaak. Trappe, trappe, goue trone, vergeet van diamantkrone. Adellikes van ouds het ryk geleef, maar Jan Alleman leef vandag trappe hoër en strate beter. Tegnologie is vir ons trappe. Trappe is daar om op te klim en af te klim, nee. Watse afklimtrappe of nadele het tegnologie vir ons as vandag se mense? Met ander woorde, slegte invloede of iets wat nie goed is vir ons mense, tegnologie. Voorsitter, my ma kla dag en nag dat ek van my selfoon moet afkom, want dit verswak my oë. En nie lank gelede het ons dominee gesê dat tegnologie ons familietyd steel.